Goeiedag, baie welkom by hierdie oordenking. Jare gelede was daar by Europese Universiteit 'n kongres gewees oor menswees en menslikheid. In verskillende referate is gelewer en een van die groot kwessies wat aangespreek is was, wat maak ons mense, wat maak ons anders as die res van die skepping? En daar was baie verskillende beskouwings gewees. Weet, daar was antropoloog wat gemeen het dat dit dalk die feit is dat ons van simbole gebruik maak. Wat jy nêrens anders vind is by die mens nie. Met diere vergelyk ons baie. Ons bring kinders voort, ons kyk na ons kinders, ons speel, ons ervaar rou. As ons moet afskeid neem, iemand verloor wat in die trop was of wat saam met ons is. Dit was veral die neuroloog wat daarop gewys het dat ons brein het wat anders is as enige ander dier byvoorbeeld en selfs as die soogdiere. Ons het wat hulle noem 'n paleomammeliaan, 'n neokortex hier voor in die kop en dis waar ons denke gesetel is. En dis waar ons kan reflekteer en besluite kan neem. En miskien is dit wat ons heeltemal anders maak. Maar 'n interessante referaat was deur die teoloog wat gesê het wat ons anders maak as die res van die skepping, is die feit dat ons 'n hart het. En hy het baie laat dink en baie het gegis. En die idee is dat ons 'n plek in ons het, waar al ons funksies van mens wees by mekaar kom. Funksies soos denke, intuïsie, geheue, verbeelding, alles kom by mekaar op een plek in ons. Dis 'n kern. En daarom noem ons dit die hart van 'n saak, die kern van 'n saak. Dis 'n spulpunt, 'n middelpunt. Dit kan beskryf word, dit word beskryf op baie verskillende maniere. Die ware self, die ek, wat dink, wat waarneem. Paulus noem dit ook die gees van die mens, in Romeine 2 vers 29, gebruik hy dit as 'n siniem vir die hart van die mens. Dis iets wat verby die fisiese, die psigiese, sosiale lê, en ons noem dit die geestelike gedeelte van die menswees. Dit is die ware jy, dit kan gesien word, en vandag sit sy idioom as die spulpunt van ons bewussyn. En hier is iets wat die wyse Salomo gesê het oor ons hart. Hy sê, bewaak jou hart, meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Hy sê vir ons in hierdie gedeelte dat dit die belangrikste ding van jou lewe is, jou hart, is daai plek. En jy moet hom vind, want jy moet hom bewaar, as jy nie weet wat hy is nie, gaan jy hom nie kan bewaar nie. En jy kan hom eers bewaar as jy bewaak, as jy wakker word, as jy bewus raak van die feit, dat daar iets meer is as die sienlike. Iets belangriker is, is dit wat jy kan sien, vat en voel af. Dis jou hart, dit is alles wat gesien kan word, het tot stand gekom, sê die Hebreërbrief vir ons, uit dit wat ons nie kan sien nie. So wat ons nie kan sien nie, is belangriker as wat ons kan sien. Ons het 'n ander oriëntasie nodig en ek dink die tyd waarin ons groot word, die kultuur is daarop gerig om ons totaal na buite toe te keer en te dink dat ons lewe kom van mense, van dit wat ons het en kry af. Waar Salomo en Jesus se lering en Jesus se optrede is om na binnekant toe te gaan. As hy mense ontmoet, as hy met hulle begin praat, dan gaan hy na hulle harte toe. Hy vra vir hulle, wat wil jy hê? Wat gaan in jou binnekant? Wat dink jy? Wat voel jy? En dis 'n oriëntasie en dis 'n reis waarna toe ons uitgenooi word om te fokus, jou hart te vind en te ontdek. Hier is die eenvoudige oefening. En dit is om jou te verbeel dat jou innerlike wêreld soos 'n oseaan is. En dat jy deur jou oë toe te maak, jou afsny van die oppervlak af van die lewe. Jy word nou 'n scuba duiker.
en jy sak af in die oseaan van jou lewe, van jou hart, in jou bewussyn in, en jy neem net waar, wat is daar? Nou dit op sigself is, klink so eenvoudig, maar om 'n befaamde duiker te word, om te kan onderskei, maar wat sien ek daar? Daar's baie aktiwiteit. En net om agter te kom, om 'n naam te gee, vir dit wat jy sien. En daar's 'n Engelse spreekwoord in terapeutiese kringe wat sê, you've got to name it to tame it. Voordat jy enige iets kan doen daar, wat is dit? Is dit 'n herinnering? Is dit 'n fantasie? Is dit 'n emosie? Wat sê emosie is dit wat ek beleef? Waarneem. In 'n groot agterkom, dat ek neem dit waar. Wie staai ek? Dis die kern, dis die spulpunt. Ek is nie my emosies nie. Ek is nie my denke nie. Ek is nie my begeertes nie. Ek het dit. Luister net 'n bietjie na die verskil wat dit maak om te sê. Ek is depressief teenoor. Ek het depressie. Om by die ek uit te kom. Nou hier is die groot ding wat die Bybel vir ons sê. Dis ook die plek waar God woon. Efesiërs 3 vers 17 bid Paulus dat Christus deur die geloof in ons harte kan woon. Dis ons heiligdom. Dis daar in myself. Hy sê 1 Korintiërs 6 vers 17, hy wat die Here aanhang is een gees met hom. Daar's 'n verweefdheid, 'n eenheid in ons binneste met God wat plaasvind. En wanneer ek waarneem en agterkom, kan ek by die diepste van my wese uitkom ook by God. God is nie net transcendent, buite, in die heelal, in die skepping, in die skrif sigbaar en waarneembaar nie, maar ook in ons harte. Dis 'n uitnodiging om op 'n innerlike reis te gaan. Hoe meer jy na jou hart toe gaan, hoe meer jy ondersoek instel, hoe meer kan jy vind, hoe meer vind jy uit wat daar is en wie jy is en ook wie jy is in God. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike manier waarop jy ons gemaak het. Help ons om ons hart te vind. Help ons om te glo en agter te kom hoe belangrik dit is. Help ons om vanuit ons hart uit te leef, te praat, van daai plek af, saam met u, in Jesus se naam, amen.